Wete sal weer almal. Kyk hierso, ek kyk mos nou, as mos nou festive hier buitekant. Maar nou sê ek mos nou 'n ander saak. Hulle sê mos ja dat die Kaap Wynland en Kaapstad is die most tourist attraction friendly region in town. Maar aan die ander kant, daar word niks gepraat van die First Nations of die Guru people. Wie die wealth of die kusip van die land gebou het nie. Nou kan daar nie 'n bietjie anu of justice gedoen word om certain plekke in die naam van die mense se taal te sê nie. Soos byvoorbeeld Kaapstad, Klapmuts, Tafelberg en Paarl. Kan daar nie justice gedoen word aan die mense se taal die plekname te gee nie? Soos kom ons begin sommer eers Kaapstad. Kaapstad se Khoi naam is Khoi Tuis, Khoi Tuis. Wat beteken daar wat die wolke ophoop. Want ons almal weet mos as jy mos kyk na Tafelberg, as jy in die Kaap is, as die wolke kom, dan lyk dit mos amper soos die wolke 'n ding is het accumulate. Maar kom jy weer tweedens Klapmuts se naam. Kareb Kaise. Kareb Kaise. Die plek met die klomp berge. Van let's be honest. As jy in Klapmuts bly, dan kan jy mos sien. Klapmuts is omring met berge. Die Simonsberge, die Klapmutskop. En evens die gedeeltes van die Helshoogte se voorkant teen die Banghoek. Ek kan jy dit sien en evens Paarlberg met die Taalmonument. As sien jy dit mos alles. So hoe kan hulle vir ons wil kom sê want daar is nie so ietsie. Dan gaan jy 'n bietjie nou Paarl toe. Paarl se Khoi naam. Kom ngap. Kom ngap. Kom ngap. Skilpadberge. Laastens Cape Town se most attraction wat die meeste toeriste lok, Tafelberg. Hoorie kwagga, hoorie kwagga, ha wat die see opstyg. Want sy check mos hy ding as 'n man mos 'n Tafelberg as hy op boe staan, dan lyk dit mos die see styg op. Hoorie kwagga, ha wat die see opstyg. En wat ook nog die laastens die justice sal doen is, kan daar nie gesê word welkom aan almal in die taal van die indigenous Khoi people nie. Kore, kare, here. Kore, kare, here. Hoi tuis. Welcome to Cape Town. Nee. Nee. In greatness word dit gesê in Kaise, Kaise. Kore, kare, hoi tuis. Kore, kare, hoi kwagga. Kore, kare, kare, kaise. Kore, kare, om ngap. Nee, wat ons taal sal maar nog once hy greatness het.